Het jy elke maand genoeg geld om al jou skuld te betaal? Het jy geld om gemaklik te kan lewe? Wat het jy meer nodig in jou lewe? Het jy meer tyd nodig? Het jy meer geld nodig? Ja, julle ken my nou al as Pieter. 'n Mens het altyd daai ekstra paar rand nodig in jou lewe om 'n bietjie gemakliker te kan lewe. Die lewe het duur geraak. So ek het die antwoord hier vir julle. Legacy Builders program. Dit gee vir jou jou eie besigheid. Dis 'n online besigheid wat lekker is. Dit is fun. 'n Mens geniet dit vreeslik. Ek geniet dit vreeslik. En ek is hier om mense te kan help. Ek steek 'n helpende hand uit na mense wat sukkel, wat in dieselfde bootjie is as wat ek was en is. Ek is nuut in die program en ek het baie om te leer en daar's baie wat ek al geleer het en kan deel met julle. Mense, dis 'n pakket wat jy koop. Dis nie 'n piramide ding nie. Jy koop die produk. So ek het ingegaan, ek het die heel grootste gekoop en dis nie 'n vinnige rykmaak scheme die nie. Moenie dink jy gaan vinnig 'n miljonair word nie en moenie dink jy gaan net agteroor sit en niks doen nie. Jy kyk, jy kan op vier verskillende vlakke inkom, is jou keuse waar jy wil inkom. Jy koop hom een keer. Jy doen die opleiding jouself, so jy kry daai knowledge. Dis nie net van jy koop 'n ding wat nie daar is nie. Jy kry 'n ding, jy kry opleiding in die ding. Jy gaan deur jou eie tyd, gaan jy deur die opleiding van alles en jy kan die produk weer herverkoop. Jy kry die volregte om hom weer te herverkoop. Nou wat lekker is, jy koop hom, die eerste sale wat jy maak, kry jy jou geld terug. So jy kan nie verloor nie. Eerste plek is voel ek is, as ek geld uitgehaal het om vir inligting, het ek al reeds iets gekry, so ek al verloor al klaar nie. Maar 'n pluspunt is, die eerste keer wat jy hom verkoop, kry jy nog jou geld terug ook. En daarna kan ek hom verkoop elke keer en ek maak alles 100% wins. Kan mos net 'n bargain wees, nê? En dit alles hang van jou as persoon af, hoe jy hom bemark. Dis al waar dit gaan. Bemarking, bemarking, bemarking. Jy hoef nie altyd hierdie video's te maak nie. Jy kan 'n faceless profiel hê. Ek was byvoorbeeld baie skief vir die kamera, maar ja, intussen geniet ek dit. Ek is Pieter, oor en uit.